Nou ja, hallo julle. Vandaag gaan ek 'n gesprek hê oor advertensies. En nie enige advertensie nie. Verimaak advertensies. En ek weet, daar is baie mense daar buite wat geïrriteerd voel met Verimaak se advertensies. Nie oor hulle prys of iets nie, maar oor drywing van hulle produkte. En ander produkte, sodat hulle produkte beter moet lyk. Hulle wat dit nie beter is nie. Nou ja, allemaal sit seker nou en wonder, wat se product gaan ek vandag bespreek? Jy hoef nie verder te wonder nie. Die mop. Floor whiz. En hoe hulle die mop uitmaak. Jy weet, hy is spaghetti mop. En wat my grens soos irriteer is, niemand doen dinge soos hulle sê, mens dinge doen nie. Bijvoorbeeld, soos die volgende. Nou, ek dink hierdie volgende vraag hang op baie mense se lippe na daai advertensie. Wie the fuck mop so? Liewe hemelvrou, mens, wat gaan aan met jou? Nou, nog 'n ding van daai advertensie wat my nogals laat wonder is, die water wat hulle wys in advertensie. Dit is pik swart. Nou vrou, daai is jare se vuilheid wat in jou huis gelê het in een bak water. Ek weet jy nie velsiekte is of een of ander diarree of bekakkings nie, wat ek so gehad het, as my huis so vuil was, dat die water na ek gemop het, pik, giet, swart is. Ja. En dan nou die ander feit, is hoe die vrou bly pas sukkel om die mop uit te droog. Ek meen genigtig, mense, hoe moeilik kan het wees? Maar ten again, as hulle net een standaard size spaghetti mop gevat het, was het easy as pie. Maar nou het hulle iewers uit Mars uit hierdie moorse mop gekry, wat 10 mense sy hande moet vat om die ding uit te droog. Geef wonder jylle met die sikkel so nie. Wel, gids, hoe gaan het hier ding uitgedroog kry? Ek weet nie. Nou om alles te bekroon, kry jy nou die mannetjie, die verkoopspersoon van die advertensie, waar al staan, hy lyk of hy op ecstasy is, en op Viagra gemeng, en hy kan nie genoeg sê, hoe goed sy product is, en hoe kak sleg die ander is nie. Maar nou vat jy die flow is, as soos jy mop, maak hy streepies, dan maak jy saak hoe jy mop nie, voorentoe of achtertoe, hy maak 'n streepie, en as jy die streepies wil wegmop, maak hy nog ander streepies, en dan, wat ervoor doen jy, jou hele vloer is vol streepies. Wat is spaghetti mop nie eers doen nie? Nou staan hierdie Viagra mannetjie daar so en sê, koop die product vir nie 600 rand, oor nie, nie 400 rand nie, as jy vandag bel, kry hom vir 300 rand. Koop die stop, but wait, there's more, dat is altyd die woorde, there's more, if you buy the stick, for 300 rand, you get a head for free. My lieve fokke, ek is rarig. Wie gaan nou een bliksemse stok verkoop, sonder die mopkop aan? Nie ek nie, soos zodra jy een special verby is van get it free, dan moet jy nou die stok koop en die mopkop, wat dan 600 rand koos. But wait, there's more. So, om alles te kroon en my punt te maak, Verimaak is klop kok, so ook is al die ander advertenties op TV.